Hi Jan, baie dankie dat ek met jou kon gesels. Yes, ek is eindelijk maar een bietjie van een adventurer. My eerste taal is Engels, maar ek is tweetalig. En ek het van jongs af al belangstelling getoon in hardloop, padhardloop. Ek het comrades gedoen, fietsry op die tandem, ek het die Agusse en al die ander wedrenne gedoen. En ek het op een stadium my eie paard gehad en ek het voor die Smit uithoudrit gery. Ek hardloop nou nog saam met Netbank Running Club en ek woon op George en ek werk in IT. Ek werk eindelijk as an apprentice op die stadium by the Blinde Institute of Technology in Amerika. En ja, en ek is nou vandag het ek die voorreg om hier te kom ry op die Mosselbaai Zipline en ek is baie opgewonde. Ek het sommer my iPhone gerig as 'n kamera. En my iPhone is my maaikie, want hy kan vir my tekst lees, hy lees vir my al my boodskappe, my e-mails, my Facebook, YouTube, ek maak my eie YouTube video's op die iPhone en TikTok, so ja, ek gaan dit regtig geniet, ek gaan nou nie die view kan geniet nie, maar die gevoel, en hoopelik sal die iPhone 'n videokie kan neem, as ons nou ry. Ja, ons gaan beslis kyk na die video as jy klaar is. Yep. Maar baie sterkte, ek dink dit gaan vir jou een lekker ervaring wees hier in Mosselbaai. Alhoewel, George is ons nou nie baie ver hier vanaf nie, jy kan gereeld maak om kyk hier door. Ja, verseker, verseker. Hier is baie adventures wat jy kan probeer. Hier is ja. Ons staproutes, natuurlijk die zipline, hier is die cage diving. Ja, ek wil dit nog probeer, die Sint-Blaise trail het ek al gestap en hier is elke laaste saterdag van die maand is die stoomtrein wat loop tussen Hartenbos en Groot Brak en terug. Ja, nee, dis ook iets wat ek sal dit ook voorstel. Enige tyd raai kom maar. Jy mag baie sterkte en geniet dit. Baie dankie en ek wil almal betrokke sê baie dankie.